So ek het gesê skryf dit sintuiglik neer en as ons klaar begin kyk na die eerste een, wat sien jy? Jy sien daai dokters se brief wat sê jy's genees, die getalle is reg. Of jy sien jou in watse situasie jy ook al is, sien die ideale uitkoms wat jy graag sou wil hê. Dan is dit wat hoor jy? Jy hoor hoe die mense sê, "Wow, het jy gehoor? Henny is genees," of het jy gesien dit het verander Henny se lewe of dit ook al. Jy hoor die getuienis van mense. Afgehandel as dit reeds so is. En dan, hoe voel jy? Jesus, jy voel opgewonde. Jesus, jy's dankbaar. Jy wil deur die dak spring. Jesus, my lewe het radikaal verander. Al is die feite en die realiteite nog dieselfde. Jy tree op. Jy skryf dit asof dit afgehandel is. Nie nog eendag nie. Ja, eendag sal dit gebeur nie. Ek onthou toe ek op die grens was, was daar 'n bordjie agter die kroeg. "Free drinks tomorrow." Dan sê ek vir die ou, "Onthou nou, ek wil haal môre my free drink." Dan sê hy, "Lees net die bordjie." As ek môre instap, "Free drink tomorrow." Ek was my hele grensloopbaan 'n dag agter 'n verniet drink gewees.